Die soektog na Houtbaai se visserman wat al sedert Sondag 24 Mei vermis is, nadat die boot waarin hy en drie ander vissermanne in Lamberts Baai was omgeslaan het, duur steeds voort. Was 10 het ek eers opgekry, Sondag, was nou Sondag. Toe het hulle gesê, toe was het nog nie ernstige storie nie. Hulle sê hulle het nog net uitgevind, het hulle het nog nie van die see af teruggekom nie. Ons daar kom toe hulle ons laat weet, daar was net twee bemannings. Hulle was eintlik vier op die boot. Twee was gevind en twee is vermis. En die ander twee wat saam gewees het, maar hy het definitely gesê, hy het gesien Teswell gaan af. Ja. Tashworld Africa se familie is steeds hoopvol, maar sê dat die see Afrika se lewe was en as hy moes gaan, dat hy dit op so 'n manier sou verkies. As hy see hom gevaar het, dan glo ek hy wil dit so geheer het. Ja, hy het geleef vir die see, soos hulle sê, altyd die see is hy neem en hy vat, soos hulle sê, hy vat, as hy even take always in die see. Wat ek nie nuus gekry het, toe sê ek nee. Dat het nog niks vir my geraak. Toe sink het nog niks in nie. Het nog niks ingesink nie, tot vandag toe nog. As ek nog altyd hy sterk en ek glo en ek bid, ek gaan hom kry. As dit is, laat hy lewendig hier aankom. As dit is, laat hy hom gevat het. Dis al my begeerte wat ek het, is net om sy liggaam te kry.